Lukas 5, vers 1 tot 39. En toe die skare by hom aandring om die woord van God te hoor, gaan hy by die meer Genesaret staan en sien 2 skuite aan die kant van die meer lê. Maar die vissers het van hulle af weggegaan en was besig om die nette uit te spoel. Toe klim hy in een van die skuite wat aan Simon behoort het en vra hom om 'n entjie van die land af weg te vaar. En hy het gaan sit en die skare van die skuit uitgeleer. En toe hy ophou met spreek, sê hy vir Simon, vaar uit na die diep water en laat julle nette sak om te vang. En Simon antwoord en sê vir hom, Meester, ons het die hele nag deur hard gewerk en niks gevang nie, maar op u woord sal ek die net laat sak. En toe hulle dit gedoen het, het hulle 'n groot menigte visse ingesluit en hulle net wou skeer. Daarop wink hulle vir hul maats in die ander skuit om hulle te kom help, en hulle het gekom en al 2 die skuite volgemaak, sodat hulle amper gesink het. En toe Simon Petrus dit sien, val hy neer aan die knieë van Jesus en sê, gaan weg van my, Here, want ek is 'n sondige man. Van verbaasheid het hom aangegryp en almal wat by hom was, oor die vangs van visse wat hulle gemaak het, en net so ook vir Jakobus en Johannes, die seun van Zebedeus, wat Simon se maats was. En Jesus sê vir Simon, moenie vrees nie, van nou af sal jy mense vang. En nadat hulle die skuite aan land gebring het, het hulle alles verlaat en hom gevolg. En terwyl hy in een van die stede was, kom daar 'n man vol van melaatsheid. En toe hy Jesus sien, val hy op sy aangesig en smeek hom en sê, Here, as u wil, kan u my reinig. Daarop steek hy die hand uit en raak hom aan en sê, ek wil, word gereinig, en dadelik het die melaatsheid hom verlaat. Toe gee hy hom bevel om dit aan niemand te vertel nie, maar sê hy, gaan vertoon jou aan die priesters en offer jou reiniging, soos Moses voorgeskrewe het, vir hulle tot 'n getuienis. Maar die gerug aangaande hom is nog meer versprei en groot menigtes het by mekaar gekom om te luister en deur hom van hulle siektes genees te word, maar hy het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. En op een van die dae was hy besig om te leer, en Fariseërs en wetgeleerders wat gekom het uit elke dorp van Galilea en Judea en uit Jerusalem het daar gesit, en daar was krag van die Here om hulle te genees. En daar het manne 'n mens wat verlam was op 'n bed gebring, en hulle het probeer om hom in te bring en voor hom neer te sit. En toe hulle vanweë die skare geen kans sien om hom in te bring nie, klim hulle op die dak en laat hom met die bed afsak deur die panne tussen die mense in en voor Jesus. En toe hy hulle geloof sien, sê hy vir hom, mens, jou sondes is jou vergewe. En die skrifgeleerders en die Fariseërs het begin redeneer en sê, wie is hy wat so godlasterlik praat? Wie kan sondes vergewe behalwe God alleen? Maar Jesus het hulle redeneringe gemerk en hy antwoord en sê vir hulle, wat redeneer julle in julle harte? Wat is makliker om te sê, jou sondes is jou vergewe, of om te sê, staan op en loop? Maar dat hulle kan weet dat die Seun van die mens mag het om op die aarde sondes te vergewe. Sê hy vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, neem jou bed op en gaan na jou huis toe. Hy staan toe onmiddellik voor hulle op, neem die bed op waar hy op gelê het en gaan na sy huis, terwyl hy God verheerlik. En verbasing het almal aangegryp, en hulle het God verheerlik en is met vrees vervul, en het gesê, ons het vandag ongelooflike dinge gesien. En na hierdie dinge het hy uitgegaan, en 'n tollenaar met die naam van Levi by die tolhuis sien sit, en vir hom gesê, volg my. En hy het alles verlaat en opgestaan en hom gevolg. En Levi het 'n groot feesmaal vir hom in sy huis gegee, en daar was 'n groot menigte van tollenaars en ander wat saam met hulle aan tafel was. En hulle skrifgeleerders en die Fariseërs het by sy disippels gemurmur
en gesê, waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars? En Jesus antwoord en sê vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Toe sê hulle vir hom, waarom vas die disippels van Johannes dikwels en doen gebede? So ook die van die fariseërs, maar u disippels eet en drink. En hy sê vir hulle, kan julle die bruilofsgaste dan laat vas, solank as die bruidegom by hulle is? Maar daar sal dae kom, wanneer die bruidegom van hulle weggeneem word, dan sal hulle vas in daardie dae. En hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel. Niemand sit 'n lap van 'n nuwe kleed op 'n ou kleed nie, anders skeur dit die nuwe ook. En die lap wat van die nuwe afkom, pas nie by die oue nie. En niemand gooi nuwe wyn in ou leersakke nie, anders sal die nuwe wyn die sakke skeur, en dit sal uitloop, en die sakke sal vergaan. Maar nuwe wyn moet in nuwe sakke gegooi word, en albei word saam behou. En niemand wat ou wyn gedrink het, wil dadelik nuwe wyn hê nie, want hy sê, die oue is beter.